Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en dankie dat ek weer eens die voorreg het om vir julle 'n woord te kan bring vandag. Vandag wil ek met ons bietjie gesels oor struikelblokke. En my skrifgedeelte kom, wel nie my skrifgedeelte nie, maar God se skrif. Dit kom uit Matteus 18 vers 9 wat sê: En as jou oog jou laat struikel, ruk dit uit en werp dit van jou af weg. Want dit is beter om met een oog deur die lewe te gaan, as met twee oë, en jy word gewerp in die helse vuur. Nou kind van God, as ons hierdie vers lees, dan klink dit verskriklik wreed. Dit klink soos, joh, jy moet jou oog uitruk, letterlik uitruk. Maar dit is nie wat hierdie vers vir ons sê nie. Hierdie vers bedoel dat dit wat jou oog sien, wat jou laat struikel, daai moet jy wegkry uit jou lewe uit. Daai moet jy uit jou lewe uitwerp, sodat jou oog nie meer nodig het om dit te sien. My boetie en sussie, daar is soveel dinge wat ons eintlik ons aandag aftrek van 'n ewige lewe saam met God. Daar is soveel struikelblokke. Daar's dinge wat ons laat twyfel. Daar's dinge wat net in ons pad staan om 'n ewige lewe te hê saam met God. En dis daai dinge wat ons moet begin uitruk uit ons lewens uit. Dit kan soveel dinge wees. Ek weet nie wat is daar in jou lewe wat vandag 'n struikelblok vir jou is, wat jy moet uit jou lewe uitruk nie. Maar ek dink dit is tyd dat elkeen van ons gaan nadink oor wat is daar in ons lewe wat struikelblokke veroorsaak en dat ons dit kan begin uit ons lewe uitruk, sodat ons pad kan oop wees saam met Jesus, dat ons pad kan vry wees van hierdie onnodige struikelblokke in ons lewens, hierdie dinge wat die vyand so in ons pad wil kom sit, sodat ons nie kan saam met God wandel nie. Dis daai dinge wat moet uitgeruk word. En as jy voel dat, ag nee, die struikelblokke is nie so erg nie, dis absoluut jou keuse, maar gaan dink net 'n bietjie na, waarna toe gaan hierdie struikelblokke jou lei? Gaan dit jou lei na 'n ewige lewe, of gaan dit jou lei na die helse vuur? En dis nie iets wat ek sê nie, dit staan in die woord van God. Ek is net hier om vir jou vandag bewus te maak van daar is tyd om hierdie struikelblokke neer te lê, om hierdie struikelblokke uit jou lewe uit te ruk en vrymoediglik en vrylik saam met Jesus die pad te stap en met hom 'n verhouding te hê, sonder hierdie onnodige dinge wat ons terughou. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid in Jesus Christus naam. Ek weet, daar is soveel struikelblokke in elke van ons se lewens. Ek vra in Jesus naam om ons bewus te maak van hierdie struikelblokke. Vader, om ons te help om dit te identifiseer en dan, Vader, so volgens dit uit ons lewens uit te ruk. Vader, sodat ons sonder daai struikelblokke kan vorentoe gaan en saam met U 'n ewige lewe kan hê. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.